Bobbie Houston se fliek as boek Sisterhood, Deel 2. Kan ons saam bid teen misogyny, the hatred of women? Kan ons saam bid dat God daardie owerhede sal kom afbreek en dat God net liefde vir vrouens in almal se harte sal plant? Op bladsy 36 is long existing plans, hy praat van die duiwel, to destroy the value and potential of women were about to be seriously challenged by a small but rising army of women. Mag ons net so bid dat daar meer en meer arbeiders toegevoeg word by hierdie groepie vrouens wat net al sy planne wil verstrooi, sodat ons weer die waarde en potensiaal van vrouens ook kan laat sien groei in die wêreld. Hier is een van daardie golden nuggets. I truly believe that our Father in heaven leaves the creativity up to us. A paintbrush in the hand and more or less say, okay, start coloring, let's see what emerges on the canvas. Mag ons daaglikse gebed wees om te sê, Here, ek weet vandag is 'n blank canvas voor my. Laat ek asseblief kreatief genoeg wees om die meesterstuk van hierdie dag te verf, my roeping en in my lewe. Hier vertel sy die naam, waar sy by die naam gekom het, en sy het deur 'n tydskrif geblaai, Vogue, and had seen the words color your world. Dis my so amazing hoe God baie keer 'n verskillende bron van inspirasies gebruik. En hierdie was weer een van daai oomblikke waar my siel gestir is deur hierdie boek. Want soveel keer het God al vir my deur sekulêre bronne, TV, flieks, boeke, tydskrifte, idees gegee en inspirasies. So laat ons bid dat God ons ore en ons oë sal intune, sodat ons sal hoor en sien wat is sy stem. Die volgende stukkie is wow. Sy verduidelik dat in die Amplified Bible het sy gelees van manifold to describe grace. En sy gaan soek op wat beteken die woord manifold. En dit beteken colorful expressions of God entering the human arena. Jy weet soos die oudheidse swart en wit televisies, met God in ons lewe glo ek dat ons gaan van swart en wit na kleurvol. Mag jy elke dag, oomblik tot oomblik net ervaar hoe God sy kleurvolle lewe op jou kom uitstort. Hierdie is ook 'n gebed vir elke bediening. God's Spirit was beginning to draw women and key players from far and wide. Daar's hierdie stukkie wat sê dat kings and queens het na Salomo toe gekom, ook van ver af. Mag God ook vir elke liewe nuwe hoofstuk in jou lewe, key players en vrouens en mense na jou toe trek van far and wide. If God decides to add more laborers to any fields that ultimately belongs to him, dis maar die volkome prentjie van surrender, om net alles voor sy voete te gaan neerlê, om te sê, Here, dis u bediening, laat u asseblief die HR bestuurder wees hiervan. Nou hierdie is nog 'n golden nugget wat so diep in my siel gepraat het. I'll have what she's having. Ek het al 'n paar keer gesê dat ons Christendom, ons geloof moet so aansteeklik wees dat mense rondom ons kan kyk en sê, soos uit die fliek When Harry Met Sally, I'll have what she's having. Ek het dit al gesê in die video's wat ek gemaak het, plus haar eerste boek was dit, so dit raar waar gevoel soos 'n hartsissie met wie ek hierdie gesprek het. You get the inspiration and they'll carry out the vision. Dit is ook vir my so 'n belangrike punt. Laat ons asseblief net meer en meer bid om te sê, Here, wat is my doel in hierdie roeping? Ek sien dit soos, Paulus het dit verduidelik van die liggaam, maar ek sien dit soos 'n laptop. Party van ons is die USB poort, waar God dan kom in, sy USB kom insit en vir ons alles kom deponeer, en sommige van ons is die printer en ander is die keypad, sodat ons net leer, dat ons hoef nie alles op ons eie te doen nie. Mag dit ook ons gebed wees, as ek die inspiration of die vision draer. Vision telling is about helping others to see, feel, and ultimately capture what you are seeing. Dis weer 'n herhaling van vroeër se gebed ook, om te sê, maar laat daar meer mense wees wat my visie sien, wat ek sien. Sometimes people want the end result without the glorious processes that come with the territory. Hier is amper
'n slag spreek wat ons vir onsself moet print om te sê, selfs op die reis daarin wil God vir ons geskenke gee. Elke konfliksituasie, elke probleem wat ons oplos, is deel van God se geskenke wat hy vir ons gee. Hoor net hoe mooi is hierdie van die psalms in die Message Bible. The world's a huge stockpile of God wonders and God thoughts. I'm thanking you from a full heart. I'm writing a book on your wonders. Mag ons net meer en meer die lewe so sien soos die psalmis, dat dit 'n huge stockpile is van God se wonders en dat ons 'n boek kan skryf van al die wonderwerke wat hy in ons lewe gedoen het. Within all of us that is so desperate for those dearest to us to experience what we are experiencing. Hierdie is ook 'n baie mooi en 'n diep stukkie. Jy weet daai ouer, daai boetie, daai sussie, daai skoonsussie, daai beste vriendin wat net so al starrig is om volkome hoor te gee aan God. En jy wil net so graag hulle amper bakker skrik. Om net te sê, maar gee net totaal en al volkome oor aan God, want hy is Efesiërs 3 vers 20 God. Hier vertel sy ook so 'n wonderlike storie van haar skoonsussie wat ook deel geraak het van die konferensie. Mag ons elkeen ook so getuienis hê van elke persoon in ons lewe wat ons so graag wil hê om net te surrender aan God. Hoor net hierdie mooi 2 stukkies. In Christ we are part of a victory parade. En dit kom in 1 Korintiërs 15 vers 57 Message Bible. En dan, if we think about it, he paints the heavens and with colors and wonder every single day. Mag God ons oë opnuut aanraak, sodat ons hierdie victory parade sien en hierdie wonderlike meesterstuk wat hy daagliks vir ons voorberei. Each friend represents a world in us, a world not born until they arrive, and it is only by this meeting that a new world is born. Mag ons werklik waar ons vriende so waardeer, soos hierdie nuwe wêreld wat gebore word. True friendship is uncomplicated. It may not be perfect, but if it's pure in spirit, it will allow for the ebb and flow of life. Mag ons net meer en meer in ons lewe daardie ware ongekompliseerde vriendskappe sien. Die volgende video gaan binnekort volg.